Ons sê baie dankie, baie welkom hier so vir jou, dankie dat jy weer met ons is, ons waardeer het regtig, dat jy vir ons kom uithelp, en ons eer die Heere vir jou toegewydheid, dat jy ons kan kom dien hier so. Kan ons net gauw vir jou, bid asseblief. Abba Vader, onse Vader, dankie Heere vir die geleentheid wat ons het vanoggend, om te kom luister na jou, met dit wat die Heilige Gees in sy hart geplaas het, om met ons te kom deel. Vader, ons bid in die naam van Jesus, dat jy sy lippe sal self, ons sal seën, Heere, tot uitbreng van die koninkryk. Praat, Vader, deur sy lippe. Jy kan praat, Vader, jy diensnig, jy diens en jy diens mag luister. Dankie, Heere, vir jou. Lief om seën. Seën ook vir elkeen volgende hier, Vader, dat ons harte aannemelik sal wees, Vader, vir die woord. Ons prys jy daarvoor. Ons bid het Jesus in naam. Amen. Baie dankie Jan, ek wil net julle net komment dat julle in die koue getrotseer het om hier te wees. Volgend raak nou 'n bietjie koeler en dis baie welkom julle elkeen weer eens en dankie dat ek hier kan wees. Ek is geseend om hier te wees, waarlik waar, meer as julle. Ons wil net, kyk eens, ek dink al was 'n tyd in ons lewens, in my lewe, laat daar, kyk uit jou persoonlijke dinge en goed is, maar laat daar in ons land soveel uitdagings was soos nou, en die lewe wat ons lewe met die COVID en al die goed is wat aangaan, die sekuriteit, die sware wat ons het, en gevaar van ons lewe elke dag. Ons het maandag teruggevlieg van George af, en ons het eers laat hier geland, en 9 uur het ons eers gery van die lughawe af, en toe ons so end weg is, toe sê die blauw licht daar achter ons in een flash, en kom langs ons in, en ek sien hy die Gautengse Traffic Department logo als op, en ek sê vir Marie, poet voet, jy nou, het gaan nie stop vir die ons nie, en ons het gerein, dat bly druk, en op die eind toe los ons uit, en ek wil waarskie, moet nie soms stop nie, wat hulle doen is, hulle trek jou af, en dan spring hulle in die kar aan met gewere, daar is ons wat plat lee achter, hulle is gewoonlik 4 in die kar, en dan druk hulle geweer het in jou kop, en hulle vat jou iwers heen met jou kar, en dan trek hulle jou bankkerk aan leeg, hulle dwing jou met oor te plaas, en dan los hulle jou iwers in die veld, vat al jou goed in. So ek wil nie aftrek sommer nie, want ons het nie vinnig gery, of niks ons geweet as nie, ons het net bly ry. So bly net ry, en ry tot waar, by poliestasie, ek wil nie sê poliestasie, maar as polisie langs die pad, maar ek het nie eens by hulle gestop nie, ek trust nie eindelijk die ouwens kwaai nie, maar ek is bang hulle laai my met die ouwens in die kar. Maar anyway, ons vertrou die Heere, en die Heere het ons gehelp, en die Heere bewaar ons in die tyd, en dis trying, is moeilike tye, en is gevaarlike tye, en ek het volgens een woord gaan rondom dit, die tyd van ons lewe, en dat ons in die tyd wat ons lewe kan raak sien, dat God een plan vir ons het, in die tyd soos die, en ek het voorheen vir jy gesê dat, this is our finest hour, rechtig, dis waar ons die helderste kan skyn, ons gaan nooit weer een tyd hee, wat ons so helder kan skyn soos nou nie, as het beter raak in die wereld, gaan het nie so wees nie, en ons is juist die mense in die antwoord, en God het sy gees in ons geplaas, God is gees, en waar die gees van God is, is daar vryheid, and we are being changed from glory to glory, day by day. God is gees, en God homself woon in ons, en hy bekrachtig ons, as ons het besef, en het in ons eie omstandighede, en ons gaan deur goeie, kwaai dinge, dink aan Elsa, en die praatvoet familie. 2 Korintiërs 1 vers 3 sê, ek prys die God van alle vertroosting, wat my vertroos, en al my verdrukking, so dat ek ander kan troos, met die selle troos, wat ek van hom ontvang het, en dis wat my gebed vir hulle, en vir ons, wat deur moeilike tye gaan, hy alleen is die ene wat ons kan troos, hy is dieper as ons emoties speel een rol in ons levens, waar ons betekent voel ons nie geloof nie, waar ons betekent verkeerd optree, maar God het genade vir ons oor die lang termijn, hy diskwalificeer ons nie, hy het genade met ons, en betekent bestraf hy ons, en hy help ons, maar hy het genade met ons, maar ek wil bid in hierdie tyd, dat die Heere vir ons help, is baie van ons wat siek is, en door siektes gaan, en in allerhande trying times gaan, maar is die Heere wat ons help, boe dieper as ons emoties, onthoud dit, jou emoties speel een groot rol in jou leven, het maak betekent dat jy net die omstandighede raak sien, en nie die Heere nie, en allemaal is so, ek denk aan die disciples, waar die Heere Jesus een groot wonderwerk gedoen het, waar hy 5000 mense gevoed het,
En hulle gaan op die boeikie en sê, kom ons gaan naar die andere kant toe. En hy gaan slaap en die storm kom op en die disciples het beangst geraak. En hy was kwaad vir hulle, omdat hulle nou net een wonderwerk gezien het. Maar weet jy wat gebeur met ons? Die Here praat met ons en hy doen een wonderwerk en hy besoek ons. En dan twee dagen daarna, dan denk jy, yes, ek het dalk fout gemaakt of iets. En jy verloor daai oomblik. En dan val jy weer terug in een... So, dis kom David geskryf het, hy sê, herinner jou siel, my siel, herinner jouself aan Gods goedheid, herinner God aan hy goedheid, en herinner hom aan hy woorde. Al is het een paar dagen voorbij en al is het in die begin van die week geweest en jy is nou in een ander, die Heere is nog steeds net so met jou en net jou hand. Hy homself, sê in Jesaja 41, hy homself sal jou hand vat en met jou stap. En ek wil met die deel vanoggend, laat ons net buitenkant ons omstandighede kan vat en die Heere kans gee om ons levens te bekrachtigen in die tijd waar ons is. My gedeelte dat ek oordeel is Johannes hoofstuk 4, ons ken het baie goed, die vrou in die put, ons lees altijd van die vrou en wat die Heere se interaksie met haar en sy het gegaan in die dorpie en die dorpie is gered. Maar ek wil ons bykie dieper kyk na wat het met haar gebeur daar met Jesus, die interaksie en wat het gebeur met haar en haar geest, dat sy gedoen het wat sy gedoen het. En ons ook kyk na die omstandighede waarin sy was. Ons is in een tyd waar politisch is het die mekaar, die hele wereld is eigenlijk die mekaar. Politisch is ons die mekaar. Die selle tyd, in die tyd toe Jesus daar was, was die Samaritane en die Jode het nie langs die selle vier gesit nie. Daar was die extremiste, die zealots, Jode, wat hulle was extreem, hulle is baie violent ouens gewees. Dan het jy jou gewone kriminele gekry, dan het jy die Romeinse soldaten gekry, wat ook wreed was, en hulle was harde hand gehad op die mense. En dit was die omstandighede, het was nie een lekker omstandighede nie. En dan sien ons die Here Jesus wat kom, en hy nader een persoon. En ons onderskat beteken die interaksie wat ons met mense het en die persone wat ons nader en die bykie wat ons doen, onderskat ons die kracht van God in dit. En die Heer Jesus kom hier en hy nader hier die enkel persoon in vers 39 sê die, as gevolg van dit, het die hele dorpie geglo door die vrou's getuienis. Met ander woord, die Heer het, en dis daarna gaan ons bykie kyk hier, wat het gebeur met haar in die oomblikke met die Heere Jesus, dat sê nie baie detail nie, maar daar is sekere goed wat definitief aangehaal is, en wat geraak is, wat ons levens raak nou, en wat een groot inpak op ons kan maak in ons omstandigheid, waar ons is. En hier was een moedeloose omstandigheid eindelijk, in die moedeloose politische tyd, hulle kom voorbij Samaria, en Jesus, wat hy kon gedoen is, hy kon gesê, ja, skryf my die stadsklerk, ek met hom gesels, sê, boys, ons moet hier, kryf ons een sal, ons gaan een sound system gooi, ons gaan die, we gonna rock your world, mama, so, hy kon dit gesê het, hy doen nie, hy gaan sit by een put, en hy praat met een vrou, met een enkeling, en ek en jy deel die meeste met persone, ons spreek nie skares toe, of ons hier stadsale en goed is nie, ons het te doen met persone, met enkelinge, en ons besef nie die kracht daarvan, en die inpak het ons kan maak altyd nie, en vir alles ons met vreemdelinge ook deel, is dit een geleentheid vir ons, soos om met waiters, en wat ons met bedien karwagte, mense wat ons na partij keer op neerkyk, wat ons dink, hulle is minderwaardig, maar God kyk nie hoe ons die CEO van die company hanteer, nie, kyk hoe hanteer hy die karwag, beloof my, hy doen het, hy sê, nothing is too trivial for God, and despises no one, ons despise mense, ons allemaal is so, tyk het despise, sien die vuil ou en hy stink, ons despise, Heere, doe nie, hy sê, nothing is too trivial, niks is te gering vir hom nie, en he despises no one, so sy aandag is 100% gevestig op die individu. En as ek en jy te doen kry met mense, is Godse aandag 100% gevestig op die mense, en ons moet nie die oomblik laat verby gaan nie, en ons moet die beste maak van die tyd, wat ons is in. En ek wil julle bemoedig in dit, want dit help ons ongelooflik baie
as ons, ons aandag baie keer te ons omstandigheid uit kan kry en besef, maar God het 'n plan, hy het 'n purpose, want hy het jou lewensdoel en jou skepingsdoel in gedagte. He's got your purpose in mind. Jesus, toe hy met die vrou gepraat met die put, het hy haar purpose in mind gehad. Groter as ons dink en ons kyk in, ook na Jesus, toe die disciples terugkom in vers 34, het hulle het gaan kos koop, en sin hy praat met die vrou, en so, en hulle sê toe vir hom, hier is ons kos om te eet, en hy sê vir hulle, ek het voedsel om te eet, wat julle niks van weet nie. Julle het nie 'n clue nie. Hy sê, ek is so vervul, deur hierdie oomblikke met die vrou, ek wil nie eet nie. En dis waarlik hoe dit is. En ons mis baie keer oomblikke waar ons nie onsself beskikbaar stel nie, omdat hy ou, jy's in omstandighede wat nie lekker is en so nie, jy is nie lus, jy dink die Here kan jou gebruik nie. Jy dink omdat jou lewe nie lekker en als jou eentjies in 'n ry is nie, kan God jou nie gebruik nie. Jy's siek en jy het 'n krankheid in jou en daarom kan God jou nie gebruik om vir mense te bid nie. Mense dink so. Of jou verhoudings is nie lekker nie, en hier is ons ou met verhoudings, en jy besef nie, God kan deur jou werk met wysheid, ten spyte van jou omstandigheid. Ons is net instrumente. Weet jy wat sien ek myself, as ek myself sien? Ek sien myself as 'n blikkie wat in die veld lê, wat gebuig is, en die son skyn op hom. Het jy al gesien, like 'n blikkie, wat plat getrap is, hy is gebuig, dan hy so kant, en die son vang hom. Hy is so helder, die blikkie, die glans, maak dat jy terugdeins. Ek sien myself soos dit, want dis die blikkie is ek, maar is God se glans in my. Ons gebruik nie hierdie woorde nie, want klink nie reg nie, dit klink soos die spiritiste, hulle channel, kyk hulle channel, hulle kommunikeer met die dooies, dan channel hulle hierdie, weet jy wie channel ons? Ons channel die lewende God. Dis van hy liggie op my skyn, of die son op my skyn, hoe ek het weet, ek het eendag geloop in die veld, en ek sien, jees, hier is ding wat my, wonder wat is dit met 'n spieel of iets, en ek kom daar as 'n blikkie, wat gebuig is. En die Here sê vir my, jy is hierdie blikkie, ek skyn op jou, en jy skyn so helder, mense, dit het 'n glans, wat mense wat terugdeins, jy is net hierdie blikkie. En dis wat ons is, in my gebrokenheid, in my gebuigtheid, en ek wil vir jy sê, en hierdie vrou is 'n fantastiese voorbeeld, en ons gaan nou kyk daarna hoe krachtig die Here is met die individu, en Jesus' interaksie met haar het hom vervul, soveel so dat hy sê, ek wil nie eet nie. Ek onthou, ek het een keer by a vrou wat haar sny, sy, dis a haarkapper, dis a behoorlike mans haarkapper, en dis a vrou, ek is nogal verbaas, ek sê van, sy doe net mans haar, maar kom toe achter, sy is lesbies, bietjie, dus kom sy is nogal boets, jy nie met haar moeilikheid soek nie, en sy sny my haar, en ek sê van, luister, hoe voel jou rug? So sê, yes, my rug is baie seer. Ek sê, kan ek vir jou bid? En ek bid vir haar. En die Here raak haar daar aan. Nou, ou weet mys nie altyd vir die Here, maar op hy oomblik toe raak die Here aan. Dit was een oomblik. En sy vlieg haar op, sy sê, wie is jy? En ek sê, ek is Joe van die Berg. Sy sê, ek soek jou nommer. Hy sê, ek hoef nie, ek het 2 weke turnaround. Ek sê, 2 weke wie by jou. het nie my nommer nodig nie. en sy sê, wat is jou? Ek sê net vir dat ek sê, die Here het jou lief net soos jy is, met alles van jou goed. Dan sien nou die mens, hulle het hulle, elke mens het sy verwerping, het sy seer, en die mens nog erger as ander. En ek sien wat daar gebeur, en ek stap uit, en ek kyk in my kar se triespieeltjie, hoe sy op die foon, en sy bel mense, om te vertel wat gebeur het nou hier. En ek like a coke, a garage pie, ek hou ook van pie, maar garage pie, nie enige pie nie, en ek is a beef and onion ou, en ek dink toe baie oomblik, ek sal nie eens a garage pie wil eet nou nie, ek is vervuld, ek is so vervuld die oomblik, met a gay vrou, met die Here, ek is so vervuld, is over my a garage pie nou gegaan om eers eet nie, en ek like het so baie, verstaan, dis wat Jesus gesê het, hy sê, ek is vervul, ek het voedsel om te eet wat jy niks van weet nie. En ek wil jou bemoedig, in hierdie tyd, ek en jy is blikkies wat gebuig is, en die son skyn op ons. Ons channel die lewende God. En jou lewe is stikkend, en jy is siek dalk, of jou verhoudings is nie lekker nie, maar God wil deur jou gebarstheid en gebuigtheid en gebrokenheid, wil hy sy krag juist bewys, om te wys as jy is hy en nie jy nie. En mag ons dit wees, mag ons
die stap neem en die oorskakeling, dat ons kan verstaan dat God van ons so gebruik. 12:00 PM, vind ons die vrou by die waterput. Niemand anders kom daai tyd nie, is 12:00 PM, hulle kom gewoonlik in die koelte van die dag, kom al hulle water. Sy is alleen 12:00 PM, as goeie rede, sy skaam. Sy voel verwerp, sy hoor haar lewe, is het nie 'n groot dorp nie, is enige ou wat in klein plekkies bly, sal weet, is jy nie belei nie, belei ander mense namens jou. So as jy van 'n klein plekkie al weet jy, so allemaal weet als van haar, sy skaam, sy kruip weg, en sy sit alleen daar, en daar, dis kom Jesus haar, net daar, daar was niemand anders nie. Hy het haar daar gevind, en by haar kom sit en gesels, sy was skaam, sy het weggekruip, so die omstandighede rondom dit, rondom haar lewe was nie so baie mooi nie, en het was nie perfect nie, en alles behalwe, sy het verwerping belewe natuurlijk, en mense het gepraat van haar. Die lewe het met haar gebeur. Nou, mens hoor van mense, toe Jesus vraag van, waar is jou man? Sy sê, nee, ek het nie een man nie. Hy sê, is reg, die 5 mans wat jy gehad het, was nie jou, was jou nie. Men het hulle nie meer nie, maar die ene wat jy nou by is nie jou nie. So sy het nogal, sy het een resume, het lang is. Nou, die lewe het met haar gebeur. Jesus gebrokenheid, soos dat jy dit mag kry, jy weet, in die wereld wat ons nou is, en so, nou dink ou, hoe de heng het sy dit, wie sy, sy trou op 13, nou het hulle uit mekaar uit gegroeid, dis ons geweer met mense, hulle sê hulle groei uit mekaar uit, nou die volgende wat sy trou, is het dark horse, verstaan, dit is nie gewerk nie, en die derde wat sy trou, het een maag gesoek, hy soek nie een vrou nie, verstaan, en so gaan het aan, dis wat met mense gebeur, as jy met die ou sit, ek nou erg met die ou gesit, hy is 4 keer gesky, dan sê ek vir hom, hoe de hel het jy het, hoe werk dit, verduidelik vir my, toe hy vir my vertel, toe sê ek, yes, nee, ek verstaan, toe kreeg ek om jammer, ek sê, goed is wat gebeur het, en om is net goed wat die lewe gebeur met mense, en ons raak gebroken, een stik, en sy was so gebroken as jy kan, en die lewe gebeur met mense, ek vir jou sê, en die lewe het met jou ook gebeur al, maar ons gebeur is anders as ander ouens, en dis kom ons oordeel hulle, want sy gebeur lyk nie soos my gebeur nie, maar ons allemaal het gebrokenheid, en die Here Jesus kom, en hy weet hierdie, en hy kom, en hy breek deur in hierdie vrouse lewe, en haar sy interaksie, want hy het haar skepingsdoel in gedagte, he's got a purpose in mind, en ek hou so hiervan, he's got his purpose in mind, hulle begin gesels, Jesus sê vir haar, ek het lewende water, as jy hiervan drink, sê jy nooit weer dors word. En Johannes 7 sê, allemaal wat dors het, kom na my toe en drink, en het sal fonteine uit jou uitvloei, tot in ewigheid in. Met ander woorde, God wil iets binnen in jou doen, wat vir ewig is. Jesus sê, sal nooit weer dors word, en sê, hy praat van ewigheid. Hy sê, hierdie gaan jou vervul vir altyd. Hierdie interaksie, as jy drink van hierdie water, die lewende water, is die Heilige Gees, wat hy van praat. Johannes 7 het hy ook gepraat van die Heilige Gees. Hy sê, as jy dors is, kom, ek sê jy vervul. Dit sal nooit weer dors word nie. Dit sal fonteine tot in ewigheid, tot eternal, into eternity. Die Heilige Gees, die Gees van God, God is Gees. As ons praat van Vader God, hou dink altyd aan 'n figuur, hou met 'n lang baard, en hy is Gees, God is Gees, die enigste fysische vorm van God is Jesus, maar God, die Vader is Gees, God die Heilige Gees is Gees, Jesus is die enigste een wat ons kan sien, hy het gesê, ek lyk so, het is hoe God lyk is, maar hy is Gees, nou sê hy, as jy hiervan drink, en ek het ervarings gehad, waar die Here in 'n split sekonde, my genees het, soos my, ek het een vader deficit, een vader distorsie beeld gehad, en een split sekonde het die Heere my genees. Betek hier vat dinge tyd, betek hier een split sekonde, met hierdie vrouwe die goed gebeur, baie gauw, want het was net een gesprek, en die Heere het al aangeraak, en dat is goed wat tyd vat, soos een met my leven, ek kon nie, ek was bang vir mense, my communicatie was nie goed nie, maar die ding wat die Heere gedoen het, ek het een selleier geword in 84, ek was 23 jaar oud, toe het ons vrydag aande, het ek Holy Spirit aande gehou, want ons net gewag het by Heilige Gees, en vervul geraak het, en die agenda was die Heilige Gees, en
voor mij was die ervaring, dit was mijn agenda. Ik wil net elke vrijdag om die ervaring te hebben van om het mij vol en die ervaring wat ik heb van sy heerlijkheid om ons en die goed het gebeuren. Dit was mij, maar die Heere het ons purpose in mind. Hierdie vrouw definitief is toe hulle die gesprek gehad het, moest die Heere in een split secondes iets gedoen het in haar lewe. Hierdie geval was het nie split secondes, het was week na week het ons vrijdagavondig die Heere ons vol. Een dag toe stap ek uit en ek kyk na die woonstelle in Wonderboom Suid in die Moot. Hulle het nuwe woonstelle gebou daar en mense trek daar in. En die Heere sê vir my, gaan na die woonstelle toe, gaan klop aan die deure en lei die mense na my toe en bring hulle aan jou selgroep toe. Ek is een ou wat een nerve twitch gehad het, as ek net om te individu gepraat het. En God stuur my om dit te doen. Dis die onmoontlike. Jy sien, hy het my purpose in mind. Ek is gevul met die Gees. Elke vrijdag het ons gewag, en ek het daarna tyd ook gewag, maar hy het my purpose in mind. Ek het nooit geweet dat die aksie wat ek begin doen het, om aan deur te klop op maandag aande, as Knight Rider aan was. Want hy die Knight Rider, jy hoor binnen, en klop ek toek, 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 en maak hulle oop, en die ouwe is half so, dat ek het een rympie gehad, gesê, ek is hier met die evangelisatie uitreiking, ek wil net vir julle paar vraag, ek het die EE3 kursus gedoen destijds, baie kracht, wonderlijke kursus, as jy wil die evangelie mense aanbied, en toe ding ingekom is, mense inkom, en het hulle hart aan die Here gegee, en ek na myself toe genooi. Ek onthou, ek was baie spiritual oor, ek het eerst begin, en sê ek, Here, wys my die nommer van die woonstel, sê, gaan ons maar boe, en dan gaan julle die allemaal, gaan jy, doen jy maar soms so. Een paar weke, toe ek 13 selgroepe, net een paar weke, toe sê ek vir die Here, Here, ek kan nie hierdie beheer nie, hy sê, wie hierdie beheer, maar ek weet, dit is 'n triek vraag, ek sê nie, so right, ek sê nie beheer nie, toe ek selleiers aangestel, 13 selgroepe, na paar maande, dit is, kijk, my naam sê, dit is een jaar wat, toe ek 40 selgroepe. Toe is my selgroepe meer as van die voltydse bedienaars, toe roep Hatfield Christelike Kerk, my is voltydse bediening. Ek het nie een kwalifikatie van een dag oud gehad of iets, maar ek het mense naar die Here toe gelei, na my selgroep genooi, toe ek hy hele Wonderboom sê, die Moot, yes, die Moot het gerok die tyd. Ek het selgroepe gehad, wat hulle het skoolsale gehuur. Een was oor 100, my jong mense, ek het skoolsale gehuur vir net een selgroep. En die Here het my purpose in mind gehad, toe hy gevul het my Gees. God het hierdie vrou se purpose in mind gehad, toe hy van sê, ek het lewende water, en ek wil jou vul. God het jou purpose in mind, hy het jou skepingsdoel in mind, en ons kan nie altyd die dots connect nie, want ons dink, wat het dit met dit te doen? Als hy skep alles uit ons binnenste uit, hy sê, dit vloei uit jou binnenste. Hy skep uit ons binnenste, en ek weet, ek het hier goed van voor ook al gesê, maar ek hou aan, ek het een ouram kiekie met net een snaar, ek onthou ook Ivan Rebrov het die by ons kom sing, jare terug. Groot gebrokenheid, en God kom en hy sê, ek wil jou vul met my Gees. En dis die mooie van die Here, hy het ons purpose in mind, en volgens sy gedachte, hy wil ons graag vul met sy Gees, en dan wil hy die heiligmaking bewerkstellig, soos wat hy wil hê dit moet lyk. Dis wat ons dink nie. Dis anders wat ons dink. In vers 19 tot 24 is daar interessante stellings wat God maak, Jesus maak, hy sê, God is Gees en God, jy hoef nie God mee te aanbid in Jerusalem of op hierdie berg of die berg nie, maar God is Gees en God wil hê dat mense moet om in Gees en waarheid aanbid van nou af. Hy het iets aangekondig daar wat baie belangrik is vir ons ook. Hy het van godsdienst af het hy een beweging gemaakt na verhouding vir die individu. Want kyk, om in Jerusalem te aanbid of die tempel of die het gepraat van een instantie wat ons God net aanbid. Maar nou praat hy van die individu wat een verhouding met God kan hê. Het so daar te skuif plaasgevind. Galasiërs 4 vers 9 sê, nou dat julle God ken, of eerder deur God geken is, kinosko, deur intieme verhouding het hy jou leer ken. Dis waar het gaan, as ek en jy, hy het mense geadresseer, maar hy het gepraat oor die individu, toe Paulus het skryf. Hy sê, nou dat julle deur God geken is, kinosko, hy ken my intiem. Hy ken jou intiem. En dis die skuif wat plaasgevind het, en dat goeders
wat die rondom dit is, is ou kyk na jou wandel met God, en hy sê, ons sal God in gees en waarheid aanbid, en hoe is dit, en dan moet ons gaan kyk na Matteus 6, waar Jesus hulle geleer het oor gebed. Ons het nie een keuse as om te kyk daarna nie, want as hy hierdie aangekondig het, moet ons kyk daarna, ons het kyk na Lukas 10 vers 21, Matteus 6 oor gebed, Lukas 10 vers 21, praat die Here oor wat plezier om, en wat sy type aanbidding soek hy, dan sê die Here Jesus, hy die skrif sê daar, moet luide geroep en vol van vreugde, skreeu hy, ek prys die God van hemel en aarde, dat hierdie dinge vir kinderkies geopenbaar het, maar vir wyse en verstandige mense die het weerhou. Dan sien ons dies, daar is 'n kinderlike geloof wat God soek. Dis een van die goed, is gees en waarheid. As God soek om ons dan aanbid, deel van gees en waarheid is 'n kinderlike geloof wat hy soek. As Jesus so bly word daaroor, dan moet ons ook verstaan, dat dit is 'n belangrike ding hierso. Dis is ons in skool, kom onthou in die skooljare, die onderwyser voor in eksamentyd, dan sê hy, hierdie is belangrik, dan wys hy so, hy gee ons 'n tip, hy moet eintlik dit leer. Nou sê Jesus, hierdie is belangrik. Matteus 6 sê hy, as jy bid, moet nie gaan staan en bid wat allemaal jy sien nie. Hierdie is belangrik. Maar gaan in jou binnenkamer waar niemand sien nie. En jou vader wat in die geheim sien, gaan jou nie openbaar vergelde. Moet nie baie woorde gebruik nie. En herhaling van, want jou vader weet wat jy dink, voordat jy het sê. Jy sien, hierdie sit ons in 'n ander dimensie, het sit jou in 'n dimensie van, waar jy weet dat God. Dit is 'n plek waar een bewustheid van God so groot word, dat ek vergeet my eie swak. As ek moet iewers heen ry en ek moet iewers stop, en hier is 'n paar stoppe langs die pad, en die eerste stop is condemnation, veroordeling, gaan verby. Volgende is my eie swakheid en selfbewustheid gaan verby. Volgende is bewustheid van son gaan verby. Stop by 'n bewustheid van God. 'N alom bewustheid van God, wat my so van my besit neem, dat ek al daai goed vergeet. En dis daai plekkie. Dis daai plekkie. En dis wat Jesus van praat. Hy sê, hy weet wat jy wil sê voor die tyd, en as jy vind dat jy bid is, vind jouself in daai plekkie. Want hy doen dit, as ons om kans gee. Hosea 6 sê, acknowledge the Lord. Press on to acknowledge him, and surely as the sun rises, he will appear. Daar ken Here Jesus met, en God bewus te raak, op so'n manier, dat ons self verloor in hom. En dis hoe hy sê, ons om moet aanbid, dis in gees en waarheid, wat ons om so aanbid, om nie te probeer impress nie. Ons kan nie die Here impress nie. Jy hoor hoe ons bid, yes, is dit die Here impress nie, impress hulle mense daarom. En jy kan hoor dier die woord is, hulle wil mense impress, en yes, hulle gooi vinnig en dan starig en so bid kwaai. En ons kan nie die Here impress nie. Een kinderlike gebed is baie meer werd in dit, en ons hart opreg is, dis gees en waarheid. Aanbid. Nou aanbid is leef ook vir hom, en om te leef, dis so, maar het gaan ook om tot hom te bid, toch. En Paulus skryf in Efesiërs 5, ons moet tot hom sing in ons harte, en ons moet hom wandel, ons sing in ons harte tot hom, en muziek maak in ons harte, maar partykeer kom ons in omstandighede waar ons nie aan hom kan dink eers nie, want ons is so vastgevang met ons goed om ons, en ek het geleer daardeur, dis ook okay, as ons nie aan hom dink nie. Dan gaan tye wees nie aan hom dink nie, maar dis ook okay. En ek het agterkom, dit pla my baie nie, as daar tye in die dag is, wat nie aan hom dink nie, maar die tye wat ek aan hom dink, gryp hy aan. Dit is ongelooflik wonderlik. Weet jy wat maak dit? Dit maak in ons wandel in gees en in waarheid. Dit maak dat jy kan ontspan en in rus ingaan in hom. Want anders te strein jy, dan dink jy, yes, ek moet nou, Here, jy gaan depressief raak. Nou staan jy terug en jy sê, Here, ek rus in nie. Ek onthou die keer, ek was jonk geweest en ek moest bedien by 'n plek, en is groot sake plek, en ek moest vroeg opstaan in die ochend om te bid, om vir hulle te gaan bedien, en die ouens het gevra, ek moet profeties vir hulle kom bedien, en ek het gevoel dat is 'n verantwoordelikheid op my, en ek onthou die ochend het ek nie, die wekker het nie afgegaan nie, en ek het verslaap,
En ik had in die dorp gekomen of in die stad, die zo bij die gebouw, en ik kijk naar die gebouw, en ik zeg, Here, ik heb nog eens aan die gedink nie. Ek is so jammer. Weet u wat sê hy vir my in een oomblik? Hy sê, Joe, jy dink dan nou aan my. En hy gryp daai oomblik, en die heerlijkheid van die Here kom op my, en ek staan vir een oomblik daar. Ek besef ek, hy oordeel my nie. Hy gryp die oomblik, wanneer ek aan hom dink, gryp hy so aan, dit maak nie saak nie. Op bergen en dale, overal is God. Waar my gedagtes ook mag dwaal, ook daar is God. So ons praat om met die Here te wandel, maar dit is nie een plek van strein nie, dit is een plek van rus. Hy sê, jy moet in rus ingaan, Hebreërs 4, daar is een ander rus wat hy van praat, wat ons onthou gaan, dit is die rus om te vertrouwen in hom. Hy weet wat ek wil sê, voor ek het sê. Ek wil vir jy lees uit die message uit, en Eugene Peterson het die message vertaal, of die Bijbel vertaal in die message, en ou dink baie keer ag, ou lees om tong in die kies, omdat dit nou nie van die letterlijke vertalings en goeders is nie, maar kom ek sê vir jou, hierdie ou het iets vastgevat hierso, dit is Matteus 6, wat hy van praat, hy sê, dit is baie interessant, ek gaan die stukkie lees hierso, uit Matteus 6 uit, het my recht kry hierso, hy het nou verskillende bybels hier langs mekaar. Wat sê jy? Wat sê jy, broer? Het jy hulle tyd? Dit is een ou wat skriewelrig raak wat so praat. Ek het nie, dit is nie, yes, hierdie ding is bykie die mekaar van jy wacht, kan hom nou kry. Ek het nie sommer die message bybel ingesit in my tas, wil ek het hier uit lees, en, ach, yes, hier sy nou. Ja, hy sê, pray with simplicity, and when you come before God, don't turn that into a theatrical production either. All these people make a regular show of it through their prayers, hoping for stardom. Do you think God sits on a box seat? Here's what I want you to do. Find a quiet place, close the door, and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what's done in the secret will reward you. And when you pray, do not keep on babbling like pagans. Dis die ander vertaling nou, excuse. Hy sê, ek is nou weer by die excuse. Maar Eugene Peterson het op baie mooie manier gesê, maar ek kry dit wrachtig nou nie in hierdie message bybel. excuse julle oor. Ek moes dit maar, die bybel gaan ek ver weggooi. Ek kry nie die goed nie. Dis een van die bybels moet, dis die NIV en dis die Queen James en dis die mense, maar ek kry hier die goed op het nie. Maar wat hy daar sê is, hy sê, wees soos een kind as jy bid. Moenie groot goed as bid, die impres nie die Here nie. En die ding is, God wat in die geheim sien, sal jou in die openbaar vergelde. Dis die hele ding, wat hy daar sê. Skies vir die pause. Ek wil afsluit met my laaste punt is Matteus 9 vers 37 tot 38. Jesus sê vir die disciples ook hier in Johannes 4, toe hulle met hom gesels, toe sê die arbeiders is min en die oes is groot. En Matteus sê, gaan hy verder, hy sê, bid vir God, die God van die oes, dat hy werker sal stuur vir hierdie oes. Nou wil ons teruggaan na die vrou na die put, die gebuigde blik hier met die licht wat op het skyn. Sy het die interaksie gehad, Jesus het gepraat oor die invulling met die geest, hy het gepraat van een verhouding wat nou plaasvind, en jy is in een verhouding met God. So, iets moes haar aan die gang gesit, en as dit die iets is, dis daai. En vir ons is die selwe iets daar, is die Heilige Geest, is die verhouding met God. Maar nou, die voorbeeld wat ons hier het, is een mens met groot gebrokenheid.
Groot gebrokenheid. Nou wil ek vir jou vra, die Here sê, bid vir die God van die oes, dat hy werkers sal stuur. In hierdie scenario, wie is die oes hierso? Dis die dorpie. Dis sommer hier nabij, is die oes. Wie is die werkers wat die Here gestuur het? In die scenario. Is die vrou. Ek wil jy met het sien. Want ou sit beteken in jou eie gebrokenheid, in jou eie goed. Jy dink, Here, gaan jy vir my onthou hierdie vrou. Sy was die werker. Hy swaai haar lewe om. As stikkende lewe, swaai hy om. Jou en my stikkende lewe, swaai hy om in 'n purpose. Ons het twee keer goeters, allemaal het ons goeters. En my opa het gesê altyd, is gesegd, hy het gesê, is altyd 'n nekery. Ons allemaal het goeters. En hy swaai dit om. En ek wil vir jou sê, kom ons neem my stap in die tyd van ons lewe. In 'n slegte tyd, polities is het sleg. Ekonomies is het sleg. Daai tyd was het net so. Dit is gevaarlik. Daai tyd was al gevaar op die pad. Net soos nou. Hulle het ook speedkops gehad wat jy wil beroof. En trouwens. Maar die Here het 'n purpose vir ons. Wat eternal is. It will flow into eternity. So wat doen ons? Ons connect die dots, sê Here, die Heilige Gees wat my vul, het 'n doel vir my. Here, my verhouding met U het 'n doel, en die vrou, my verhouding met jou is genuine. Dit is nie fake nie, is genuine. Want tyke, dink ons wonder maar oor onsself. Ek wonder op 'n tyke, hierdie week, toe ek het baie belangrike ding in my lewe, wat nou is in, en ek sê, Here, praat, en ek sit my journaal, en skryf ek, so ek praat. En ek glo wat hy vir my sê, ek bedien baie vir mense profeties, maar ek glo meer wat hy vir my sê, ek het nogal een geloof in wat God vir my sê, ek skryf my journaal, en ek sit daar en ek besef, ek twyfel 'n bietjie. Daar's drie groot punte wat hy vir my gee, en ek besef, ek twyfel 'n bietjie. Ek sê, Here, ek is swak. Ek glo wat hy vir my gesê het, uit my binnenste, uit my gees uit. Dawid sê, Jesaja, 2 Samuel 23 vers 2, sê, die gees van die Here spreek deur my, sy woord is op my tong, hy doen dit met ons. Maar ek twyfel. Ek sê, geef my een skrif, asseblief. Wat net hierdie sal bevestig. Help my net, asseblief. Ek is in a bad spot. Ek sit in die hoofstuk in vers kom, en ek kyk, het hanteer al drie daai goed. En as jy kyk, is nie goed wat related is, eers nie is. Al drie daai goed. Ek sê, my Here, my God. En weet jy, hy raak hou aan, en dis in die begin van die week, en later in die week, omdat ek deur moeilike goeders gaan, begin ek wonder nog, weet, ons is so. Want ek jyself herinner, onthou jy die oomlik, onthou jy die heerlikheid van die Here, onthou jy dit, nie verander nie. Onthou jy die vermeerdering van die brode daar, hierdie storm is oké, is alles oké, niks het verander nie. Of jou sê, dit is real, die Here is real in jou leven, sy verhouding met jou is real. En die Gees is real. En hy het jou purpose in mind. Amen. Ek het vanoggend, toe ons aanbid, as regtig, Jan is so reg, die Here is regtig, die is mooi teenwoordigheid van die Here. En ek wil gebruik maak van die geleentheid volgend, laat ons bid vir ons en vir die mense wat siek is. As jy wil proxy staan vir iemand,